in our lives. As ek dink aan wat er vanoggend hier gebeur het, en hierdie is die tema, is ek nogal eintlik 'n God wil ten spyte van ons omstandighede, wil hy ons met abundance of joy beleef. En dit kan jy net beleef in 'n verhouding met God. Daar is nie 'n ander manier hoe jy dit gaan beleef nie. Soos jy ook gaan lees in Lukas 10 vers 21, was Jesus gesalf met vreugde. God has made abundant joy available to his children, but we experience far less than he wants us to. So dis iets wat die Here vir my gewys het. Ek weet nie of julle Bruce Marciano se boek gelees het van Jesus was 'n persoon wat vreugde gehad het. He had so much joy. So uiteindelik ons mis dit eintlik, ons ken hom eintlik nie so nie, maar uiteindelik was wat heeltyd vol vreugde was. Alhoewel hulle hom the man of sorrows genoem het. So Jesus was vervul met die Heilige Gees deur vreugde. Hoor julle hom, Lukas 10 vers 21. Jesus promised his disciples that the joy he gave them was something no one will take away from you. Dit is 'n geestelike joy. Dat al sterf iemand wat jy lief is, al gebeur die slegste goed met jou. Ek was nou verlede week in Bloemfontein en ek het geleer daar dat baie keer gaan mense deur trauma en die trauma word baie keer iemand se identiteit. Jou trauma mag nooit jou identiteit word nie. Jou trauma is trauma. Die joy kom van hier af. The joy of the Lord will be my strength. En dit is 'n moeilike pad. Want Here, help my op die punt te kom dat niks my joy kan steel nie. Dis daai intimiteitsverhouding wat ons met God moet hê. Soos Here, kyk hierdie trauma, kyk hierdie teleurstelling, kyk hierdie moeilike goeders waardeur ek gaan. But the joy of the Lord will be my strength. Ek sê vir Pieter, die mighty die Greta's Mighty Women Conference was Worthy Women, dankie. As you are made for more. Wow. Hoor julle die gees van eenheid, waar ons moet besef, we are made for more. We are made for joy. We are made for peace. We are made to live from a place of his presence. Dink gaan aan Paulus en Silas, wat geslaan is vir hulle geloof. Hulle is in 'n tronk gegooi vir hulle geloof. En ten spyte van dit sit hulle in die tronk en hulle praise en worship die Lord. Dis hoekom ons daai eerste liedjie, I will praise. Here, help ons om U te loof en te prys ten spyte van die storms waarmee ek gekonfronteer word. Dis eintlik 'n kuns. Dis 'n kuns wat ons moet aanleer, maar Here, ek voel nie goed vandag nie. Ek voel depressief, ek voel angstig, ek voel moedeloos, ek voel magteloos, ek voel gefrustreerd. But I will, so will I praise you. I will praise you in the storms. Dis wanneer jou gees, Romeine 8 vers 14, those that we led by the Spirit will be called children of God. Die gees van God is vreugde. So om het op 'n plek te kom in ons lewens waar ons sê, ek loof en prys ten spyte van my uitdagings. Dis wat die Here wil hê ons moet doen. Jesus promised that no one could take his joy away. Hy het dit geweet. Niemand kon Jesus se vreugde vat nie. Hoekom? Because he functioned from a place of fullness. Hy het gefunksioneer vanuit die wete dat God die Vader sy Pa is, dat die Gees van God in hom is en hy het dit release. So hy het met die volle vrug, Galasiërs 5 vers 22, hy het met die vrug van die Gees, vanuit daai plek, van die volle vrug van die Gees, gefunksioneer en dit het joy gebring. Dit het vrede gewys. So niemand kan jou vreugde steel nie, but we can surrender it any point we choose. Here, ek gee alles vir U. Hier is my uitdagings. Hier is die moeilike goed waarmee ek nou gekonfronteer word. Ek soek dit nie. Ek gee dit vir U, because your joy will be my strength. Nou, daar's natuurlik joy stealers. Daar's goed in ons lewens wat baie keer gebeur, wat die vyand probeer om ons vreugde te steel. Potensiële
Vreugdestelers is goeie soos egskeiding. Dis nie 'n grap nie. Egskeiding is moeilik. Dit is moeilik om as jy jou en ek sien dit baie as ek doen met elekterapie. Wat ek vir die mense moet sê, maar ek skuld jou niks. As ek van jou skei, kan jy nie my vreugde in God steel nie. Want my vreugde, die vrug van die Gees, liefde, vrede, goedhartigheid, getrouheid, vriendelikheid, selfbeheers en al die goed wat ons nodig, die vrug van die Gees is in my because I'm living from a place of fullness, not for a feeling of fullness. So dan ook, emosionele mishandeling, ek gaan hulle noem, fisiese mishandeling, dood van iemand vir wie jy baie lief is, werksbevrediging of nie, kan jy steel nie. Die 39 houe wat Jesus gevat het nie sy vreugde gesteel nie. Die kruisdood het Jesus se vreugde nie gesteel nie. Want hy het geweet wie hy is. Sy identiteit was in sy verhouding met die Vader, nie in verhouding van nou wat met my gebeur nie. Dis hoekom ons moet bid, dat jou liggaam moet in lyn kom met jou siel, moet in lyn kom met jou geesmens. Here, want hierdie goeders kan ek elke pad stap om my te vra, om my te help. Ek dink aan critical illness, ek dink aan die kosbare vriendin van julle wat hemel toe is met die kanker. Sy het so vreugde op haar gesig tot die einde toe gehad. Wat is haar naam nou weer? Audrey. Negatiewe omgewing. As ek in 'n negatiewe omgewing funksioneer, en ek praat met myself ook hier, en niemand van ons het nou al die sonneval vrygespring nie, so ons leer uit hierdie uit. 'n negatiewe omgewing is die omgewing. Dis nie my identiteit nie. En ons maak die fout om die omgewing ons identiteit te maak. Finansiële uitdagings. Here, ek vertrou U. U is Jehovah Jireh. U is die God wat voorsien. Ek gaan nie my joy verloor nie. Ek gaan nie my identiteit van wie ek is verloor as gevolg van die finansiële uitdagings wat ek het nie. Onverwagte rekeninge. 'n delayed flight. Ja, toen moet was jy. Ek het hom gehaat. Ons 5 uur vlieg. Toe vlieg ons 11 uur. Toe ek in die nag, in die nag. So toe ek 2 uur in die nag by die huis gekom, 3 uur in die bed gekom, 6 uur opgestaan en 9 mense in terapie gesien. En net God kon my daai dag dra. En ek het dit gemaak. The joy of the Lord is my strength. Computervirus, wel as die Here iemand langs my gesit om te bedien in die nag, het ek nie. Ek het geslaap. My oë toegemaak op probeer slaap. Partykeer moet jy net vanuit 'n plek van rus. 'n Computervirus, dit kan 'n ou se vreugde partykeer steel. Weet jy wat steel mense se vreugde ook? Dis die pad. Mense wat padwoede het. Ek gaan vir jou babbelbars. Padwoede, kom nie van God af nie. Dis nie jou pad nie. Jy het hom nie gemaak nie. Ek kanselleer padwoede in Jesus se naam. Jy het vrug gebruik op 'n pad. Jy het net die voorreg om nie in 'n ossewatery van die Kaap af tot hier nie. Met ossewaans en al die uitdagings oor berge en dale nie. Jy het 'n geteerde pad of ten minste 'n grondpad, partykeer net gate en potholes. Dis nog steeds beter as 'n ossewaan met osse. Amen. Amen. So dankie Here vir die pad. Here, as ek my werk, dis nie 'n grap hierdie ene nie. Om jou werk te verloor is regtig nie 'n grap. But the joy of the Lord will be my strength. Probleme en uitdagings met kinders, veral as hulle ouer word, of siek kinders. Party mense as hulle diere verloor, vriende verloor. Daar's baie. Julle weet al die goed waarmee jy gekonfronteer word. Here, hierdie goed waarmee ek gekonfronteer word. Jakobus 1 vers 3 tot 5 sê, jy moet baie bly wees vir al die beproewings wat oor jou pad kom, want dit sal maak dat jy sal leer om in die gees te volhard totdat jy tot volle geestelike rykewording in hom gekom het. En al red God my nie, Saterdag mense gaan op die knie. En al red God my nie, gaan ek nie voor hierdie beelde buig nie. Ek gaan nie voor hierdie koning buig nie. Interessant hoe ons daai van die kinders gedoen het. Mense kan baie uit 'n kinderstorie uit leer. As jy gaan kyk na St. Peter of Gallicanto in Israel, ek het net vir julle vertel, is dit 'n gat waarin Jesus afgesak was, die tronk waarin hy was.
Daniel in die leeukuil was ook 'n gat. Kyk die types and shadows. Soos ons onthou, the Old Testament is in the New Testament revealed. The New Testament is in the Old Testament concealed. So daai inligting word weggesteek. Jy moet eintlik die types and shadows heeltyd gaan soek. Wow. So daai die leeu was eintlik simbolies van die dood. Ja. Wat Jesus ook ervaar. Ja, wat Jesus ter helle neergedaal het. Die types and shadow van Daniel in die leeukuil. Die leeu's is natuurlik die doderyk en die vyand. Die feit dat Daniel oorleef het, is die opstanding. 100%. Ja. Hoor julle daar wat Hendrik sê? Jesus Daniel wat oorleef het, is 'n simbool van die opstanding. So ja, partykeer kom daar goeders wat moeilik is, wat sleg is, wat 'n mens mee gekonfronteer word. En dan onthou Romeine 4 vers 17 weer. There's power in what my children declare. So dit wat jy verklaar, is wat jou gees gaan, wat jou siel gaan optel, wat van jou geesmens afkom. So in every difficult circumstance, you decide if that situation is significant enough to steal your joy. Jy besluit dit. Ek besluit dat hierdie nie my vreugde gaan steel. Jesaja 54 vers 17. No weapon formed against me will prosper. Want die vrede van God, wat alle verstand die bowe gaan, sal oor my die wag hou in Christus Jesus. Filippense 4 vers 7. Many sorrows shall be the wicked, but he who trusts in the Lord, mercy shall surround you. Genade, mercy, grace. So Here, ek word omring deur die goedheid. Ek word omring deur die genade. Die genade is my genoeg, want my krag kom juis tot volle werking wanneer u sterf, wanneer ek swak is. Want dan kan u krag deur my werk. And then all the glory belongs to you. As ek swak is en ek kan hierdie ding sien ek gebeur, dan weet ek kan nie nou die erkenning vir julle vat nie. Dit is net God se. So Here, ek vertrou U. Ek wil julle uitnooi om hierdie week die gesindheid te gekry vanuit 'n plek van dankbaarheid. Efcharistos, genade en dankbaarheid. Want nadat Jesus die Vader gedank het, het die brood en vis vermeerder. So ons moet leef vanuit 'n plek van dankbaarheid. Want dit verander jou gesindheid. Be glad in the Lord. Rejoice in the Lord. Shout of joy in the Lord. We will praise the Lord. Soek die dankbaarheid. Soek die praise. Soek die joy. Want jy kan kyk en jy kan 'n klomp goeders kritiseer, jy kan 'n klomp, maar wat van die, wat van daai? Daar's altyd moeilike goed. Jy gaan nooit op 'n plek kom wat jy nie uitdagings kan kry nie. Is die glas half vol of is die glas half leeg? Jy moet kies. Ons kies by Koinonia om te sê, die glas is half vol. Is heeltemal vol. The joys in the Lord is a choice we make. One that goes deeper than our present feelings. Nogtans nie my wil nie, maar U wil. Die tema verlede naweek was baie, as dit nie so was nie. As dit nie so was nie, sou ek nie besef het dat God kan voorsien nie. As dit nie so was nie, het ek nie mense in die hospitaal kon bedien nie. As dit nie so was nie, het ek nie nou hier voorgestaan nie. So ek wil hê ons moet begin kyk na as dit nie so was nie. As we consider all God has done for us and all He will do for us, we have every reason to be joyful. Daar is nie eintlik vir ons rede om te bang nie. Want weet julle wat? As jy in Jesus Christus glo, gaan jy hemel toe. Dis waar ons kan bly wees. Ons het die ewigheidsperspektief. Ons is nie bang om dood te gaan nie. 1 Korintiërs 15 vers 54. Death, where is your sting? Dood, wat het van jou aangeword? Die doodse angel is uitgetrek deur Jesus se kruisiging en opstanding. So ons het niks om oor te kla nie. Trying so hard to be spiritual, we fail to realize that something, the most spiritual thing we can do is to be joyful. Dis wat ons kan doen. Just be joyful. Want as jy joyful is, kan jy gee wat jy nie het nie. Want jy kry dit by God. Dis ook nou jou werk. Ek weet, die ding is wat ek met dit wat ons doen nou al besef het en wat hier die hele tyd
sê die Here vir my, jy gaan sê dit nou en kry klaar. So hier is ek nou. Die joy en liefde is iets wat nie kan opraak. Dis iets wat jy opgebruik of kan weggee of nie kan ervaar. So ons sien dit met die babatjies wat in ons lewe kom, jy is onmiddellik lief vir hulle en onbeperk lief vir hulle. En dis dieselfde met joy. Dis daai keuse, jy kan kies om lief te wees vir iemand of nie, of jy kan gelukkig wees of jy kan kies om nie gelukkig te wees. En dis nie iets wat jy kan opgebruik en sê, okay, ek is nou klaar, my emmertjie is leeg, so ek kan nou nie meer iemand lief hê of ek kan nie meer bly wees nie. Dit kan ook nie gesteel word. Dankie. Hierdie stuk is wat God die laaste maand met my oor praat. Jesus served, ek gaan dit miljoen keer vir julle sê, totdat die penny vir jou drop. Jesus served from a place of fullness, not for a feeling of fullness. A place of joy, a place of peace, a place of knowing you are royal, holy and chosen. A place van ek weet, ek is God die Vader se kind. Ek weet, ek is Jesus se bruid. Ek weet, die Gees van God is in my en deur my. A place of fullness, not for a feeling of it. Want as jy 'n feeling gaan jy dit nog soek. Jy moet dit nie soek nie. Jy moet vanuit daai plek funksioneer. Want as jy van 'n plek van fullness kan funksioneer, gaan hierdie goed ons nie meer pla nie. Dan gaan die goed, it will fade into insignificance. So God sê, ek gee vir jou limitless joy. Want die tweede vrug van die Gees is vreugde. Liefde, place of love, place of joy. Joy is a crucial part of Christian life. And yet, it can easily be lost. Hoekom? Wanneer verloor ons joy? Wanneer ons oë, ons Hooglied 1 vers 15, as ons dove's eyes, ons single vision, ons dit verloor. As ons single vision verloor, dove's eyes, Hooglied 1 vers 15, en ons begin kyk na ons omstandighede, verloor ons joy. Jesus said, when His joy is in us, your joy will overflow. Want God's joy is limitless. It's onbeperkt. The only limit to level of God's joy is we experience lies within us. Jy glo die leuen. Fullness is om te weet, I'm royal, I'm holy, I'm chosen. I'm fearfully, wonderfully made. I'm created according to God's image. En as ek daai goed weet, dis fullness. And out of fullness comes joy. So God wants us to know His joy in everything we do. Jy doen goed, nie vir 'n persoon nie, want dan soek jy fullness vanuit iemand anders. Jy doen goed om gehoorsaam te wees aan die stem van die God en om te help, maar uit fullness uit. Our lives ought to be characterized by continual, irrepressible joy. Joy, joy, joy. En ek kan dit nie vir jou gee nie. Ons kan dit vir mekaar gee. Ek kan dit net by God gaan kry. So Here, al moet ons dit nou vir 'n jaar vra. Ek onthou ek het op 'n stadium vir 'n jaar gevra vir wysheid. Al moet jy, Here, gee my joy. Geef my U vreugde. Because there are unlimiting, no limits to the joy we can experience. Dit is onbeperk. Want God is nie beperk nie. Jy kan nie God beperk. So God wil vir jou onbeperkte vreugde gee. Ask the Lord to enlarge your joy capacity. Hoekom lag jy? Dis nie snaaks nie. Joy. Joy. Maar jy gaan dan deur sulke moeilike goed. The joy of the Lord is my strength. Nee, vrek. Hoe kry jy dit terug? Joy. Joy. Sê dit. The joy of the Lord is my strength. Dan is jy, hierdie is nie 'n joke nie. Ek weet, joy. Ek onthou, toe Elsje 4 maande oud was en sy haar eerste hartoperasie gehad het en haar hartklop gaan vibreer op 300, tachykardie. Sê God, jou fokus is verkeerd. Ek sê, Here, my kind is besig om my skoot dood te gaan. Waarom moet my fokus wees? Hy sê, nee, hier nie. Begin my loof en prys.
praise me in the storm. En toe sit ek so saggies in ICU, jy weet mos hy sê, jy skaam vir my, ek sê nee, ek sê nou, ek is nie sag. Toe moes ek kliphard sing, en God stabiliseer haar op na nou. Because the joy and the praise to the Lord will change your circumstances. Take time to reflect all God has made available for you. Yes, I can. Jesus is jou bruidegom. Gees van God is in jou. Allow God to minister to your heart and to rekindle His joy in your life. Here net, ek kan dit vergeet. God's joy will cancel a lot of illnesses. The spiritual roots of diseases, moes ek al gaan opswat in die boekie. Baie fisiese siektes kom vanuit 'n plek van leuns van die Satan. Recall God's promise for you in the Bible. Sê, Here, U beplan vir my voorspoed en nie teëspoed nie. U is my voorsiening. U is groter as hierdie omstandighede. Here, hierdie wat hier by my is, bepaal nie my identiteit nie. Hierdie wat nou hier gebeur, is nie hoe U oor my voel en dink nie. Spreuke 4:23. Here, U ken my hart. God sê, wees versigtig wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. So Here, hierdie wat ek nou hier gedoen het, was my hart mooi. So ek gaan my nie steur aan daai een se reaksie nie. Want jy gaan verantwoording vir God moet doen, nie ek nie. Ek doen wat God vir my sê om te doen. I'm standing on your promises. Amen? I'm standing on your promises. Kom ons bid. Here, ek kom verklaar dat U vreugde, daai vreugde wat ons lees in Lukas 10:21, waar Here, Vader, U het deur die Gees vir Jesus gevul met U vreugde. Daarom kom ek, en net waar jy is, kan jy net jou hande opsteek en sê, Here, ek wil U vreugde ontvang. Lord, I want to receive your joy. Your unlimiting God, daai onbeperkte vreugde. U liefde, tweede een, U vreugde, Here. Ek het U vreugde nodig in die uitdagings wat ek nou in my lewe het, Here. U is my genoeg. You are enough, Lord. Here, ek gaan duifoë begin kry. Ek gaan enkel visie, soos wat Petrus op die water kon loop, omdat sy oë op U was, Here, gaan ek van vandag af kies om my oë op U te rig, Here, en U vreugde te ontvang. As jy soos 'n hand soos 'n tregter kan maak en sê, Here, kom vul my met U vreugde ten spyte van my omstandighede. Ek gaan nie meer vaskyk na my omstandighede nie, Here. I want to receive your joy. U vreugde gaan my arensvlerke gee, dat ek bokant my omstandighede kan uitstyg en vlieg soos 'n arend, verby my omstandighede. My omstandighede gaan my nie meer aftrek en my depressief en angstig en bekommerd en moedeloos en magteloos laat voel nie, Here, because I have dove's eyes, I have single vision. My oë is op U, Here, en U vreugde kom vul my vanoggend. Ek ontvang nou Shalom, vrede, Jehovah Shammah, God in my, vol van vreugde. En dan ontvang jy dit en sê dankie. Ek vat dit. Amen? Amen. Amen. Goed, ons diensie maar ons gered, maar ek gaan jou, Jacob wil ietsie sê. Ons het geweet jy gaan iets sê vandag, Jacob. Ek weet nie wat jy wil sê nie, maar sê dit met Boeta. Ja, sê dit. Jy is gehoorsaam. Ek het so dankbaar gebid het. Jy het opgestaan, maar God wou jy moes opstaan. Dankie gesê vir die Here. Ja, toe ons vanoggend ons stilte tyd hou en ons het nagmaal gehou, ons drie. En toe sê Jacob, maar hy wil bid. So dankbaar gebedjie, hy kan nou nie onthou wat hy gesê het nie, want die Heilige Gees het deur hom gepraat. En dit was so dankbare gebedjie. Hy het vir die Here dankie gesê vir alles in sy lewe. Ek het met verwondering daarna geluister. Jacob, ek kom salf jou nou as 'n Samuel wat by eer in die tempel groot word. Vir dit wat God deur jou nog gaan kom doen. Jy nou vanoggend opstaan
jy weet jy net jy moet opstaan. En God sal die woorde op jou lippe sit vir dit wat jy spreek. En salf jou as 'n Samuel in die tempel by Eli. Toe Danny sê dankbaarheid en vreugde. Dit het my herinner oor vanoggend. Ja. Dat ons moet dankbaar wees en vol vreugde in die Gees. Amen. Amen. Dankie. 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 Ek voel gelei. Gee nie net popcorn kom share nie. Waar jy hier is. Ja. Want jy het so getuienis. Jy kan vir ons leer van Joy. Jy kan daar sit. Ons maak dit 'n baie lang draad. Sy was saam met Pieter op skool. Hulle was maatjies op skool. In die wiggie. En ons was saam stout. Nee, dit weet ons. Vertel vir ons. Jy kan afsit. Dis vertroulik.